Dink jy nie ons moet hulle verduidelik nie? Ja, Katinks, ek dink so. Miskien weet hulle nie heeltemal hoekom nie. Kom ons vertel hulle. Mats, ek en Kobus het gewonder. Weet julle hoekom ons altyd sê Jesus is lief vir jou? Katinks, ek dink ons moet hulle vertel, al weet hulle. Dit is so 'n mooi storie, nee Kobus? Ek dink ons moet hierdie maatjies vertel van die mooiste storie van liefde. Jesus se liefde vir elkeen van ons. Die storie van Paasfees. Jesus het steeds in die tuin gebid toe 'n bende hom in hegtenis geneem het. Judas, een van Jesus se disippels, het gekies om Jesus te verraai vir 'n paar muntstukke. Petrus wou teen hulle veg, maar Jesus het in vrede saam met hulle gegaan. Hulle het Jesus na die Romeinse heerser en na die koning geneem. Hulle kon niks verkeerd met Jesus vind nie. Hy het al die reëls gehoorsaam en niks verkeerd gedoen nie. Maar hulle het die mense gevrees en daarom het hulle 'n keuse gegee, Jesus of 'n misdadiger. Die mense het gekies om Jesus dood te maak. Hulle het vir Jesus 'n kruis gegee om te dra. Dit was swaar. Hy het na die boopunt van die heuwel geklim en hulle het Jesus daaraan vasgespyker. Jesus was in baie pyn, maar hy het gebid dat God die mense sou vergewe. Uiteindelik het Jesus gesê, dit is klaar, en hy het gesterf. 3 dae later het Jesus vir sy vriende by sy graf gaan kuier. Toe hulle daar aankom, was dit leeg. Die groot klip is weggerol. Jesus het aan hulle verskyn. Jesus het uit die dood opgestaan, net soos hy beloof het. Wow! Jesus is regtig so lief vir ons. Ja, hy het vir ons gesterf. Hy het gekies om vir ons te sterf, om al ons sondes te vergewe toe hy weer opstaan uit die dood. Dit is regte, egte liefde. Johannes 3 vers 16 sê, God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat almal wat in hom glo, die ewige lewe sal hê. Maatjies, nie net het Jesus gesterf vir ons nie, maar hy het uit die dood uit opgestaan. Hy lewe! Ek en jy kan elke dag weet, hy is lief vir ons. En ons kan elke dag met hom praat. Maat, hierdie spesiale naweek is Paasnaweek. En onthou, dit gaan alles oor wat Jesus vir ons gedoen het, nie paaseiers nie. En onthou, Jesus is lief vir jou.